Welkom by ons verkenning van digitale bemarking in Eenheid 1, Leeruitkoms 2. Vandag delf ons in hoe digitale bemarking transformeer globale interaksies, wat selfs die kleinste ondernemings bemagtig om 'n wêreldwye gehoor te bereik. Stel jou 'n klein besigheid in 'n afgeleë dorpie voor of 'n sosiale beweging wat wêreldwye inspirasie binne ure opwek. Digitale bemarking het die mag verskuif van mediareuse na enigiemand met internettoegang en 'n dwingende boodskap. Platforms soos Google, Facebook en Instagram brei jou bereik ver buite plaaslike grense uit. Met die reg sosiale media veldtog kan jou boodskap miljoene reg oor die wêreld binne sekondes raak. 'n Handel en digitale bemarking is saam besig om wêreldhandel te hervorm. Hulle maak voorsiening vir die gladde uitruil van goedere en dienste en maak nuwe opvoedkundige en inligtingsweë oop. Digitale bemarking help nie net besighede om nuwe markte te verstaan en uit te brei na nuwe markte nie, maar dit verbeter ook kulturele verbindings en verhoog verbruikers en besigheidsinsigte. Die opkoms van verbruikersmag deur digitale bemarking lei tot sterker besigheid tot verbruiker en besigheid tot besigheid verhoudings. Dit vergemaklik ook kliënt tot kliënt interaksies, soos die op Facebook markplek. Digitale bemarking is veel meer as 'n promosie-instrument. Dit is 'n brug wat mense, kulture en idees verbind, globale gemeenskappe bevorder en internasionale samewerking dryf. Soos ons verder in die digitale era vorder, sal die rol van digitale bemarking om ons globale dorpie te verbind net sterker word. Dankie dat jy by hierdie insiggewende sessie oor die globale impak van digitale bemarking aangesluit het.